Goeienaand en baie welkom bij Veldfokus. Die deel van die program wat in jou en die wonderlijke oomblikke wat jij in die natuur vastgevang het, toegewy is. Ons eerste inskrywing vanavond is so skaars soos hoendertanden. Dit is nie aldag dat ons foto's van een ratel sien nie, want hierdie alleenloper is maar moeilik om in die natuur raak te sien. As jy een so skram sien, is het gewoonlik net van sy achterend terwijl hy wegdraf. Maar toen Jacques Blignout in die Galagadi was, was hij gelukkig genoeg om meer as net die achtersteven van een ratel te zien. Nadat andere bezoekers in die park voor hom die wenk gegee het, het Jacques bij een breek op Arend sy nes gestopt om te kijken of hij een kuiken kon zien. Jacques was te laat om die kuiken levendig te zien, maar net betijds om die ratel kuiken in die bek en die kameel door een boom te zien afklouter. Al lyk een ratel nou nie eindelijk vrees aan jaand nie, is hy een taai verbeter kaland, wat selfs leeuws en buffels sal aandurf wanneer hy bedreig voel. Hy is ook buitengewoon sterk en dapper en glad nie bang om die nes van ons grootste roofvoël te plunder. Jacques sê die ratel het bietjie gesukkel met die swaar breek op Arend kuiken, maar het sy prooi uiteindelik onder op die grond gekry en is met so 'n regte ratelstappie daar weg. Sunet Malherbe was in die Suikerbosrand naby Heidelberg, toe sy op 'n gewone rotskeer akedis afgekom het. Hierdie akedisse is rotsspesialiste wat gedurende die dag aktief is. Hulle maak van hoekies en gaatjies met baie spesifieke afmetings gebruik, wat net die regte grootte is om in weg te glip wanneer roofdiere of gevaar hulle bedreig. Met die eerste oogopslag lyk dit soos 'n akedis wat so 'n bietjie son vang, maar as jy mooi kyk, sal jy sien dat sy eindelijk bezig is om geboorte te gee. Oor die algemeen lê reptiele eiers, maar hier en daar kry jy een soos die gewone rotskeerakedis wat lewend barend of vivipaar is. En dit maak hierdie inskrywing nogal baie skouspelagtig. Die kleintjie sal 2 jaar vat om gewasse te word en sal baie duisend pote, wurms, sprinkane, termiete, wespe, bye en kevers moet vang om hulle stadig maar seker by volwassenheid uit te bring. So op die tema van maas en hulle moederlike natuur. Ons volgende reptielinskrywing is van 'n dragtige flapnek verkleermannetjie wat deur Susie Smith ingestuur is. Hierdie verkleermannetjie, nes die meerderheid van haar reptielfamilielede, lê eiers in 'n proses wat algemeen as ovipaar bekend staan. Ons kan duidelik in die foto sien hoe vol eiers haar buik is. Sodra die eiers ten volle ontwikkel het, sal sy 'n gat in die grond grawe en tot 60 eiers daarin lê. Die kleintjie sal dan omtrent 10 maande later uitbroei en 'n pad na die oppervlak oopgrawe. Naveen Harineerrein het vir ons foto's van hierdie blom bidsprinkaan gestuur. Nou sy mees uitstaande uiterlike eienskap wat hierdie spesifieke bidsprinkaan laat uitstaan, is die sirkelvormige patrone op sy voorvlerke wat soos oë lyk. Die oogagtige patrone skep waarskynlik die illusie dat die insek groter is as wat hy eintlik is, wat moontlik sekere roofdiere kan afskrik. Hierdie spesifieke bidsprinkaan spesie is 'n baie goeie blomnabootser en kan daarom insekte wat na blomme aangetrek word in 'n hinderlaag inlei. Ons eindig vanaand Veldfokus met hierdie video van 'n gewone troupand wat deur Cheryl Heesem in die Kreerwoudtuin geneem is. Hy het 'n knaagdiertjie in sy bekbeet. Cheryl sê die voël het die diertjie gevang, bo in die boom opgevlieg en die prooi teen die takke begin flenter slaan. 'n Typiese troupanddieet bestaan uit insekte, reptiele, aragniede en knaagdiere. Maar wanneer sy oë bietjie groter as sy maag is en die prooi fisies te groot is om in te sluk, soos wat ons in hierdie video kan sien, sal die troupand sy prooi teen 'n harde oppervlak pap slaan. Ongelukkig moes Cheryl terugkamp toe en kon nie sien of die troupand toe wel die knaagdiertjie kon insluk nie. Dit was soos gewoonlik vanaand vir my baie lekker om hierdie stel Veldfokus inskrywings met jou te deel. Ons beweeg stadig maar seker al nader na die wenstreep toe, wat beteken dat jy jou kans moet aangryp terwyl jy nog kan. Kry jou beste uitsoekoomblikke in die natuur so gou as moontlik by ons uit, sodat jou naam in die hoed is vir daardie groot prys wat gewen word. Wat sal jy met R10.000 kontant doen? Hierdie seisoen kan jy harde kontant wen. Elke maand sal die wenner van ons Veldfokus kompetisie met R10.000 wegstap.
En as julle gedink het die vorige jaar se seisoenprys was groot, wag tot julle sien wat ons hierdie seisoen in die mou voer. So hou 50-50 dop vir die aankondiging van ons groot prys.